Ek wil net seker maak, is julle opgewonde oor die hele reeks oor die woord, die wat nou al saam met ons was? Want sy woord bemagtig ons, sy woord verander ons, sy woord maak dat ons kan word wie hy wil hê ons moet wees. Nou ons gaan vanoggend lekker saam daaroor kuier. Laasweek het Etienne met ons begin oor hierdie reeks en hy het ons 'n bietjie agtergrond gegee oor die boek van Johannes. Wie Johannes is en hoekom het Johannes daai boek spesifiek geskryf? En wat is die doel van die boek van Johannes? En ek wil hê ons moet gou weer daai skrif saam lees, Johannes 20 vers 31. Maar hierdie wondertekens is beskrywe sodat julle kan glo dat Jesus die Christus is, die Seun van God, en sodat julle deur te glo in sy naam lewe kan hê. Die boek van Johannes is daar sodat ons kan glo, Christus kan ontdek, maar dat ons ook lewe kan hê, lewe kan ontdek. En vanoggend gaan ons verder daaroor kuier en ek wil net hierdie stelling maak. Die hele Bybel gaan oor Jesus. En Jesus gaan oor jou. Het jy al ooit daaraan gedink? Nou kom ons dink bietjie daaroor. Ons gaan bietjie lees van die woord vanoggend. Ek wil julle nou al waarsku, ons gaan baie skrifte lees vanoggend. Ons is besig met die reeks oor die woord. So as ons nie uit die woord uit lees nie, wat doen ons? So jy kan maar jou Bybel uithaal en as jy hom op jou foon het, kan jy dit uithaal, maak hom oop by die boek van Johannes. Ons gaan baie skrifte in Johannes lees. Maar as jy nie kan nie, dit gaan ook op die skerm wees, maar is altyd lekker om saam te kan lees. En as jy 'n harde kapie Bybel het, kan jy sommer onderstreep en notas maak. Ek kan lag hierdie week weer. Storie wat ons lank terug gehoor het. Daar was hierdie komine gewees, daar by Hatfield. En eendag bel iemand, dis nou nog voor selfone. Dit was toe daar nog net landlyne was. Nou bel iemand na hierdie komine toe. En daar's nie caller ID gewees in daai tyd nie. Nou antwoord hierdie jong student in die komine die foon nadat die ou bel. Die ou bel, hy sê, hallo. Ja, nou sê hallo, hy sê, waar is ek nou? En hierdie geleerde student sê, hy sê, meneer, haal diep asem. Kyk om jou rond. Herken jy niks nie? Ons vra partymal sekere vrae voor ons dink oor wat ons regtig gevra het. Nou vanoggend wil ek ook met ons kuier oor so 'n vraag. Johannes, die doper. Nie Johannes die disipel wat die boek Johannes geskryf het nie, Johannes die doper. In hoofstuk 1 van Johannes word al reeds gekonfronteer met 'n vraag. En hulle kom hom en hulle vra vir hom, wie is jy? Lees saam met my. Johannes 1 vers 19 tot 22. Die Jode het priesters en leviete van Jerusalem af na Johannes toe gestuur om hom te vra, wie is jy? Toe het hy hierdie getuienis afgelê en dit duidelik en ondubbelsinnig gestel en openlik verklaar. Ek is nie die Christus nie. Hulle vra hom toe, wie is jy dan? Is jy Elia? Nee, ek is nie. Sê hy, is jy dan die profeet? Nee, het hy geantwoord. Nou maar, wie is jy dan? Ons moet 'n antwoord gaan gee aan die wat ons gestuur het, sê hulle vir hom. Wat het jy oor jouself te sê? Groot vraag wat aan hom gerig word. Klink bekend, nee? Hierdie vraag was vraag wat hom gerig het op sy identiteit. Hulle wou weet, wie is hy? Wat is sy identiteit? Wat doen hy? Waar kom hy vandaan? Nou Johannes het geweet wie hy is. Maar hy het ook geweet wie Jesus is. Hoor wat sê Johannes 1 vers 23 en dan vers 29 tot 30. Hy antwoord toe, ek is die een wat in die woestyn roep, maak die pad vir die Here reguit. Dit is soos die profeet Jesaja gesê het. En dan in vers 29, die volgende dag sien Johannes vir Jesus na hom toe kom. Hy sê toe, daar is die lam van God, wat die sonde van die wêreld wegneem. Dit is hy wat ek bedoel het toe ek gesê het, na my kom daar 'n man wat my voor is, want hy was voor my reeds daar. Johannes antwoord wie hy is vanuit sy doel. Maar hy stop nie daar nie, want sy doel was om die weg vir Jesus te maak. Dan antwoord hy sommer dadelik die vraag oor wie Jesus is. Maar hy doen dit op 2 maniere. Hy antwoord die vraag van Jesus oor sy herkoms. Hy sê Jesus was al reeds daar, voor hy daar was. So met antwoorde dadelik sê, Jesus is God. Hy was nog voor Johannes gebore is, was Jesus al daar. Maar dan maak hy ook die stelling. Hy sê, dis hy wat kom om die sonde weg te neem.
Nou wie is Jesus? Ons lees dan weer verder in Johannes 1 vers 32 tot 34. Verder het Johannes getuig: Ek het duidelik die Gees soos 'n duif uit die hemel sien kom, en hy het op hom gebly. Ek het self ook nie geweet wie hy is nie, maar God wat my gestuur het om met water te doop, het vir my gesê: Die een op wie jy die Gees sien kom en bly, dit is hy wat met die Heilige Gees doop. Ek het dit self gesien en daarom getuig ek: Hy is die Seun van God. Johannes maak 'n uitspraak oor Jesus se identiteit. Hy is die Seun van God. Ons weet dat in Matteus lees ons dat God het dieselfde uitspraak gemaak. Hy sê: Hierdie is my Seun in wie ek welbehae het. Johannes maak 'n uitspraak, God maak 'n uitspraak. Maar Jesus maak ook 'n uitspraak oor homself. Hy het geweet wie hy is. En as jy in die boek van Johannes gaan lees, gaan jy klomp stellings lees waar Jesus begin en sê: Ek is. Hy het geweet wie hy is. Hy weet waar hy vandaan gekom het. Hy het geweet wat hy kom doen. En ek dink dit is belangrik dat ons ook agterkom wie Jesus is. Want as die hele Bybel, as die hele skepping oor Jesus gaan, is dit tog belangrik dat ons weet wie hy is. In Johannes 4, storie wat Etienne laasweek vertel het, van die vrou wat by die put was, kom Jesus en hy vra vir haar: Weet jy wie ek is? Hy sê: As jy geweet het wie ek is, sou ek vir hierdie strome van lewende water gee. Maar dan lees ons verder in Johannes 4 vers 25 tot 26 die volgende. Die vrou het van hom gesê: Ek weet dat die Messias kom. Hy wat ook die Christus genoem word. Wanneer hy kom, sal hy alles aan ons bekend maak. Toe sê Jesus vir haar: Dit is ek wat met jou praat. Jesus maak 'n stelling daar. Hy sê: Ek is die Messias. Ek is die een wat kom. Ek is die een wat julle gaan alles vertel wat julle nodig het om te weet. Het is interessant ook dat Jesus se herkoms is uit God. Ons lees dat hy die Seun van God is. Maar ons lees ook in Johannes dat hulle na hom verwys as die Seun van die mens. Jesus is die Seun van God, maar hy is die Seun van die mens. Jesus het gekom om versoening te bring tussen God en mens. Sy herkoms is in albei. So dis hoekom hy dit kon doen. Net hy kon die prys betaal om versoening tussen God en mens te bring. Hy het geweet wat sy herkoms is, maar hy het ook geweet wat sy doel is. Johannes 6 vers 35. Maar Jesus sê vir hulle: Ek is die brood wat lewe gee. Wie na my toe kom, sal nooit weer honger kry nie. En wie my glo, sal nooit weer dors kry nie. Ek is die brood van die lewe. Jesus maak 'n stelling daar. En elke keer as hy 'n stelling maak oor wie hy is, kan jy jouself in daai stelling raak lees. Johannes 8 vers 12. Ek is die lig vir die wêreld. Wie my volg, sal nooit in die duisternis lewe nie, maar sal die lig hê wat lewe gee. Johannes 10 vers 9. Ek is die deur. As iemand deur my ingaan, sal hy gered word, en hy sal ingaan, en hy sal uitgaan, en hy sal veiding vind. Jesus het geweet, hy is die deur. Johannes 10, ons ken hierdie een so goed, Psalm 23. Ek is die goeie herder. Ek ken my skape, en my skape ken my. Net soos die Vader my ken, en ek die Vader ken, en ek lê my lewe af vir die skape. Ek is die goeie herder. Hy weet wat sy doel was, om sy lewe te kom aflê, vir elkeen van ons. Johannes 11, vers 25 tot 26. Toe sê Jesus vir haar: Ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo, sal lewe al sterwe hy ook. En elkeen wat lewe en in my glo, sal in alle ewigheid nooit sterwe nie. Glo jy dit? Glo jy dit? Glo jy regtig dat Jesus gesterf het en opgestaan het? Glo jy werklik dat ons ingesluit is in daai opstanding? Elkeen wat glo in hom, is ingesluit in daai opstanding. Johannes 13 vers 14. As ek dan, wat die Here en leermeester is, julle voete gewas het, moet julle ook mekaar se voete was. I am Lord and I am teacher. Stelling wat Jesus oor homself maak. Johannes 14 vers 6. Jesus antwoord hom: Ek is die weg en die waarheid
en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Hy was nie onseker oor wie hy is nie. Johannes 15, ons almal ken hierdie gedeelte so mooi. Ek is die ware druiwestok en my Vader is die tuinier. Elke loot aan my wat nie vrugte dra nie, sny hy af. Elkeen wat egter vrugte oplewer, snoei hy, sodat hy nog meer vrugte kan dra. Julle is reeds skoon gesnoei deur die boodskap wat ek met julle gedeel het. Sy woorde het dit reeds 'n realiteit gemaak vir ons. Jesus Christus is die middelpunt. En hy het dit geweet. Hy het sy identiteit goed verstaan. Die vraag is, weet ons dit? Besef ons dit? Johannes het stellings gemaak oor wie Jesus was, Johannes die Doper. Jesus het stellings gemaak, uitsprake gemaak oor wie hy was. Maar daar was ook ander mense daar. Die Fariseërs het ook uitsprake gemaak. As jy in die boek van Johannes gaan lees, dan kom jy agter, hulle het 'n paar goed ook oor Jesus gesê. Mense tot vandag toe het nog sekere opinies oor wie Jesus is en maak uitsprake oor Jesus. Is dit nie ook so oor jou lewe dalk nie? Dat daar mense is wat uitsprake maak oor jou lewe. En soms laat ons toe dat daai uitsprake ons identiteit vorm. Dink net vir 'n oomblik aan die mense wat al in jou lewe inspraak gegee het, jou ouers, jou kollegas by die werk, jou kompetisie by die werk, jou vriende, jou vyande, selfs jou kinders. Hulle het uitsprake gemaak oor jou lewe. Maar watse uitsprake het hulle gemaak? Belyn dit met wat die Here sê. Of het hulle uitsprake gemaak oor jou lewe wat jou identiteit beïnvloed het? Dalk uitsprake wat nie goed is nie. Uitsprake soos jy's nie goed genoeg nie. Jy's sleg. Jy's dom. Jy's dik. OK, ek gaan nie daai tipe uitsprake maak. Maar hulle maak uitsprake oor jou. En soms maak mense uitsprake oor jou omdat hulle eintlik iets uit jou het wil hê. Het jy dit al agtergekom? En dan begin dit jou identiteit vorm. Ek het groot geword in 'n Engelse omgewing en ons het so 'n sê ding gehad. Sticks and stones may break my bones, but words will never harm me. So elke keer as iemand jou aanval en hulle sê goed oor jou, dan gooi jy hierdie rympie, sticks and stones may break my bones, but words will never harm me. En as jy in die Oosrand groot geword het, dan sal een agtervoegsel wat bykom, but a wheel spanner will kill you. Maar die moeilikheid is, words do harm us. Woorde wat oor ons uitgespreek word, wat ons glo, het die vermoë om skade te maak. Ek wil jou vanoggend vra, dieselfde vraag wat Johannes gevra was, wie is jy? Hoe sal jy dit antwoord? Wat 'n volgorde sal jy gee wanneer jy antwoord wie jy is? Nou ek weet ons antwoord altyd, jy gee jou naam en jou van, want dit gee wie jy is en jou herkoms en dan, gewoonlik dan sê jy wat ek doen ook. Dit bepaal wie ons is. Maar wat is daai volgorde met die verstaan van wie Christus is? Lauren Daigle het 'n lied geskryf en ek het vir Liesel gevra om dit vir ons te sing. Sy het iets ontdek van uitsprake wat mense sê, maar wat God ook sê. En luister saam met my. I keep fighting voices in my mind that say I'm not enough. Every single lie that tells me I will never measure up. Am I more than just the sum of every high and every low? Remind me once again just who I am, because I need to know. Ooh, oh, you say
only thing that matters now is everything you think of me. In you I find my worth, in you I find my identity. Ooh, oh, you say I am loved when I can't feel a thing. You say I am strong when I think I am weak. You say I am held when I am falling short. And when I don't belong, you say I am yours. And I believe, oh I believe what you think of me. I believe. Taking all I have, and now I'm laying it at your feet. You have every failure, God. You have every victory. Ooh, oh, you say I am loved when I can feel a thing. You say I am strong when I think I am weak. You say I am held when I am falling short. And when I don't belong, you say I am yours. And I believe, oh I believe what you say of me. I believe, oh I believe, oh I believe what you say of me. I believe. Do you believe it? Glo jy wat die Here oor jou sê? Miskien sit jy hier en sê, I'm weak. I don't feel strong. But what does he say? Wat is sy uitspraak oor jou lewe? En ek wil hê ons moet dit vanoggend ontdek. Sy woord bemagtig my om te wees wie hy sê ek is. Nie wat ander mense sê nie. As ons regtig wil weet hoe die skepping werk, begin jy nie by die skepping nie, jy begin by die Skepper. Wat sê die Skepper oor jou? Die een wat jou gemaak het, die een waaruit jou herkoms kom, wat spreek hy oor jou uit? Ek hoor vroeër die week iemand maak hierdie stelling, hy sê vertical affirmation overrides horizontal affirmation. God se uitspraak oor my lewe dra groter waarde as mense se uitspraak oor my lewe. Wat sê hy oor my lewe? Dis groter as wat mense oor my sê. En ek wil hê ons moet vanoggend 'n bietjie gaan hoor uit die boek van Johannes. Wat sê hy oor ons lewens? Iemand kom deel met my tydens die aanbidding en sy sê vir my, sy is net so bewus van die gedagte van die liefdestale. Ons het al daaroor gepraat oor die verskillende liefdestale wat mense met mekaar kan praat. Elkeen van ons het 'n unieke liefdestaal en dalk het julle al die lering gehoor. Maar sy sê God praat elkeen van daai tale, want hy ken jou. Hy praat met jou in die taal wat jy nodig het om sy liefde te kan beleef en te kan ervaar. God die Vader het 'n uitspraak gemaak oor Jesus. This is my son, in whom I am well pleased. En wie ek welbehaag. Hy het daai uitspraak gemaak oor Jesus se lewe, nog voor hy enige wonderwerke gedoen het. Nog voor hy sy lewe aan die kruis gegee het, was daai uitsprake reeds gemaak. This is my son. Voor ons enigiets doen, voor ons enigiets bereik het, wat sê die Here oor ons? Want ons identiteit lê binne in hom.
So, rukkie gelede was 'n advertensie op die TV, ek weet nie of julle hom gesien het, dit was 'n Joker ad. En dit was hierdie man wat by die lughawe instorm en dan gaan hy na die toonbank toe en dan gooi hy sy kaartjie neer en hy sê, I want a ticket for the 9:30 flight. En dan sit die persoon agter die toonbank en sê, joh, dis nie moontlik nie. En hy sê, do you know that's a business class ticket? En sy sê, yes, so I hear, but I can't do that. Dan kom 'n ander dame nader en jy kan sien hierdie ou raak nou regtig ongemaklik. Hy sê, do you know who I am? En dan vat die vrou so 'n slukkie Joko tee, dan sit sy die interkomstelsel aan. Dan maak sy die afkondiging. If somebody can please come and help. We got a man here that doesn't know who he is. Nou, soms gebeur dit so met ons. Ons wonder oor wie ons is. Maar Jesus wonder nie. Hoor wat sê Johannes 12 vers 13. Johannes 1 vers 12 tot 13. Aan almal wat hom egter aanvaar het, die wat in sy naam glo, het hy die reg gegee om kinders van God te word. Hulle is nie deur 'n natuurlike proses gebore nie, en ook nie na aanleiding van die wilsbesluit van 'n man nie. Hulle is uit God gebore. Massive statement. Ek het dit nie voorheen raak gelees in hierdie gedeelte nie. Ek het die konsep verstaan, maar seker wat ek het in hierdie gedeelte raak lees. Hy sê ons is uit God gebore. Ons word nie aangeneem nie. Hy sê ons is nie net uit 'n natuurlike proses uitgebore nie. Ons is nie net van vlees gebore nie. Die wat in hom is uit God gebore. Ons herkoms het verander. Ons afkoms het verander. Ek is nie net meer 'n van Tonner nie, of 'n van Loggerenberg nie. Ek is 'n kind van God. Ek is weergebore in hom. Verstaan ek dit werklik? Sien, dis meer as net 'n wettige reg. Dis kindskap. Dis om 'n kind van God te wees. Dis meer as net om aangeneem te wees, soos wat 'n weeskind aangeneem word. Ons word kinders van God. We are no longer orphans. We are children of God. Dis 'n verskillende mentaliteit. Dis 'n ander hart. 'n Weeskind kom met 'n gedagte, "Jog, ek is nie regtig een van hierdie kinders dalk nie en dankie dat julle my tog net aangeneem het." Of soms kom weeskinders en hy got this entitlement. Ek is hierdie arme weeskind en julle moet na my kyk. Wat hier gebeur is iets anderste. Ons word kinders van God. Ons word sy kind. Ons is geregtig om in sy huis te leef, sodat 'n kind in jou huis kan leef. Is meer as net om aangeneem te word. Jy word 'n kind. Wel, nie meer as om aangeneem, is meer as om 'n weeskind te wees. Hoor wat sê die skrif vir ons. Johannes 14 en vers 18, 20 en 23. Ek sal julle nie as wese agterlaat nie. Ek kom weer na julle toe. Dis voor hy gekruisig is en opgestaan het. In die dag sal julle weet dat ek in my Vader is, en julle in my, en ek in julle. As iemand my lief het, sal hy my woord bewaar, en my Vader sal hom lief hê. En ons sal na hom toe kom, en by hom woning maak. Hy kom bly by ons. Ons word deel van daai gesin. Ons word deel van daai familie. Hy sê dit is sy woord. As ons sy woord begin verstaan, as ons sy uitsprake begin verstaan oor ons. Ek wil ons regtig challenge in hierdie tyd waar ons besig is met die boek van Johannes. Kom ons lees daai boek. Kom ons ontdek wie Jesus is. En in daai ontdek ons wie ons is. En as ons weet wie ons is, weet ons wat ons doel is. Hoor hierdie uitsprake wat ons verder lees. Johannes 8 vers 12. Op 'n ander keer het Jesus vir die mense gesê, ek is die lig vir die wêreld, ons weet dit, maar hoor wat volg. Wie my volg, sal nooit in duisternis lewe nie, maar sal die lig hê wat lewe gee. Ons sal die lig hê wat lewe gee. In Matteus 5 lees ons daarvan, dat ons kan nie die lig wegsteek nie. Dis soos 'n stad op 'n berg, wat nie weggesteek kan word nie. Ons is die lig vir die wêreld. So ons nou by Johannes 14 vers 12. Voorwaar ek sê vir julle, wie in my glo, die werke wat ek doen, sal hy ook doen. En hoor hierdie groot stelling. En hy sal groter werke doen as dit,
omdat ek na my Vader gaan. Johannes 15 vers 5. Ek is die wingerdstok, julle die lote. Wie in my bly en ek in hom. Wat doen ons? Ons dra baie vrugte. Want sonder my kan julle niks doen nie. Ons dra baie vrugte. Dis wie ons is. Want ons is in hom. Hy is die wingerd, ons is die lote. En die gevolg daarvan is baie vrug. Johannes 15 vers 15. Ek noem julle nie meer slawe nie. Want 'n slaaf weet nie wat sy eienaar doen nie. Julle noem ek al lankal vriende, omdat ek alles wat ek by my Vader gehoor het, aan julle verduidelik het. Het jy al ooit aan jouself gedink as 'n vriend van Christus? Hy noem ons 'n vriend. Is dit nie 'n amazing gedagte nie? Dink net gou aan 'n vriendskap. Weet 'n ware vriendskap, jy maak jou hart oop vir jou vriende. Jy weet jou vriend het jou back. He's got your back. Jy weet dit. Ek weet Etienne is my vriend. Ek weet ek kan hom vertrou. Ek weet ek kan met hom goed deel. Jesus noem my sy vriend. Dis 'n ander tipe verhouding wat ons het. Dis 'n intieme verhouding, dis 'n naby verhouding. Dis nie 'n afstandverhouding. God die Almagtige daar bo in die hemel en ek hoop tog hy sien my raak hier onder op aarde nie. Dis 'n vriendskapsverhouding. Johannes 17 is 'n gedeelte waar Jesus bid. Johannes 17 vers 10. Almal wat aan my behoort, behoort aan U. En wie aan U behoort, behoort aan my. En ek word deur hulle verheerlik. Ons lewens verheerlik Christus. Dis wie ons is. We glorify Christ. Our lives do that. Johannes 17 vers 14. Ek het hulle U woord gegee en die wêreld het hulle gehaat omdat hulle nie van die wêreld is nie, net soos ek nie van die wêreld is nie. Ons is nie meer van hierdie wêreldse sisteme nie. Ons het 'n ander realiteit. Ons is kinders van God. Dis rof. Die woord sê die wêreld het hulle gehaat. Ek wil vir jou sê dit gaan met jou ook gebeur. Daar gaan 'n tyd kom en dit wat ons glo in die wêreldse stelsel staan nie in lyn met die waarheid van God nie. Ons is die lig wat dit in daai wêreld invat. Daar gaan teenkanting kom, daar gaan weerstand wees. Daar gaan mense wees wat ons haat. Maar is ons so vas om te weet wie ons is? Want ons weet wie hy is. As jy weet wie Christus is, weet jy en jy weet wie's jy, gaan dit jou nie pla as iemand jou haat nie. Want jou identiteit word nie deur hulle bepaal nie. Dit word deur hom bepaal. Johannes 20 vers 21. Jesus sê toe weer vir hulle, vrede vir julle, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. Ons weet wat ons herkoms is, ons weet wat sy uitsprake maak hy oor ons, en dan sê hy vir ons, nou stuur ek julle, gaan wees daai lig, gaan dra daai vrug, gaan verander die wêreld waarin jy leef. Hy stuur ons, elkeen van ons. Dis wie ons is. Net soos wat Jesus geweet het wie hy was en wat hy moes kom doen. So kan elkeen van ons dit ontdek. Soos wat ons die woord ontdek. Toe ek voorberei het, toe dink ek soms hoor ons goed is dalk beter as ons dit in die negatief stel. Ek het al agtergekom ons is redelik, ek wil nie sê ons Afrikaners is baie keer pessimisties nie, want dit is nie heeltemal waar nie, nee. Ek wil nie daai stelling oor ons maar ons is maar soms, ons moet goed in die negatief hoor, nee. Nou ek gaan dit vir ons doen vanoggend. Hoor gou wat ek gaan doen. Ek gaan stellings oor ons maak in die negatief. Ek is nie 'n armsalige sondaar nie. Ek is nie 'n weeskind nie. Ek is nie alleen nie. Ek sal nooit weer alleen wees nie. Ek is nie verstoot nie. Ek is nie ver van God nie. Ek is nie meer enkellopend nie. Want ek loop saam met Christus. Hierdie hele reeks oor die woord gaan oor ons wat ontdek uit die boek van Johannes, uit die Bybel uit. Wat sê God? Wat is sy uitsprake? Maar ook wie ons is. En ek het gedink, daar kan ons vanoggend net 'n oomblik vat. En ons kan hierdie uitsprake maak. Uitsprake maak oor wie hy is en oor wie ons is.
Romeine 10 sê ons leef, jy sal gered word deur jy met jou hart te glo en met jou tong te bely. Deur met jou hart te glo en met jou tong te bely, sal jy gered word. Dalk sit jy vanoggend hier en jy het nog nooit eens dit ontdek, wat ek vanoggend gesê het. Jy het nie besef dat jy die voorreg het om 'n kind van God te kan wees nie. En ek wil jou nooi om saam met ons as 'n gemeente hierdie uitspraak te maak ook. En ek het vir ons so 'n paar stellings neergeskryf. Stellings oor wie Jesus is, maar ook wie ons is. En ek wil jou nooi om hulle saam met my te maak. Kan ek vra dat ons saam staan? Ek gaan hierdie stellings lees, of ek wil eintlik ons met almal moet dit saam lees, hardop. Want dit is 'n uitspraak in geloof oor wie Jesus is, maar ook 'n uitspraak oor wie jy is. En ek wil jou nooi, lees dit saam met my hardop. Jesus is die seun van God. Ek is 'n kind van God. Hy is die lig van die lewe. Ek is die lig vir die wêreld. Hy is die wingerd. Ek is 'n loot wat veel vrug dra. Jesus is die weg, die waarheid en die lewe. Ek is 'n kind van God. Ek is 'n vriend van Jesus. En ek is gestuur. Here, dankie dat ons hierdie woorde kan spreek. Want is dit wat U gesê het, Here. En ons weet, U woord is waar. Here, ons weet, U woord kom nie leeg terug nie. En Here, kom en laat hierdie woord net in ons gees kom 'n realiteit word. En Here, kom en help ons. Waar ons geloof dalk kort skiet. Kom en help ons om te glo wie U is en wat U oor ons sê. Amen.